Maar jy wil nie met Jesus praat nie. As ek loop 'n blomme hier deur Griekwastad se straat nou loop en ek loop 'n deel blomme uit. Ek praat nou met my studente en met julle daar by die huis. Vars blomme. Sal mense dit geniet? En ek sê Jesus het julle lief. Sal hulle dit geniet? Maar as ek daardie blomme vat en hulle het wortels aan. En ek vat daai wortels en ek vat hulle in potjies. En ek maak mooi nat en ek deel vir elkeen 'n potplantjie uit. En ek sê Jesus het julle lief. Gaan dit beter wees? Nee. As jy hierdie traktaatjie uitdeel, dit gaan vir iemand iets beteken. Maar as ek hierdie traktaatjie nat maak met gebed, Here, ek gaan hulle nou uitdeel. Sal U asseblief met die mense werk? Johannes 8 vers 32, laat die waarheid ken, die waarheid hulle vry maak. Here, wat nou net met daai ander vrou gebeur het, toe sy hom sien, toe sê sy, ek het dit nodig gehad vandag. Here, mense gered word. Sal dit nou 'n potplantjie met wortels beter werk, nee? OK, ons gaan deur Griekwastad se strate loop en dan gaan ons uitdeel tot eer van die Here. Jou wil ek net so 'n paar vrae vra. Jy is saam met ons op die uitreiking. Hoekom is jy saam? Omdat ek wil. Maar as jy lief vir die Here? Ja. Wat beteken Jesus vir jou? Dit beteken soos liefde en goed. Amen. Soos liefde en goed. Nou, hoor gou hier gisteraand jou neefie. Hy hou toe Bybel lees, hy en tannie Ansori. En Anna, Isabella, jou niggie het al gaan slaap. En sy raak so halfpad wakker terwyl hulle Bybel lees. En dis daai tyd wat Fran Luca bid. En Fran Luca het haar nou seker gekarring gesê jy moet wakker word. En sy sê, gaan net weg. Weet jy wat sê Fran Luca vir haar? Hy sê, hy kan nie verstaan hoe mense nie lus is om met Jesus te praat nie. Nou, deur dit, dis nou 'n ou grappie, want die een kind wil slaap, die ander kind. Maar is dit nie wat ons in ons lewe moet hê nie? Ek kan nie verstaan hoekom wil ander nie lus wees om met Jesus te praat nie. Jy's lus om met Stanley te praat heel nag, jy's lus om met Hayden te praat, met Tia en Kuruwit en ek weet nie wie almal nie. Maar jy wil nie met Jesus praat nie. Kom ons gesels 'n bietjie met Jesus. Nou, ons gaan hierdie traktaatjies, het jy nou geweet, nou kom jy in die hemel. En die Here wys vir jou iemand in Griekwastad. Hy sê, sien jy, my nommer is nou op die skerm. Sien jy daai persoon? Sy naam is Jan Windpomp. En die Here sê vir jou, ken jy hom? Nee, Here, ek ken hom. Maar Jan Windpomp het bekeer oor jou. Nee, Here, hoe dan nou? Ek sit daar hier in vereniging. Ek was nog nooit op Griekwastad nie. Onthou jy toe jy vir rooi is, die R300 inbetaal het? Toe gaan maak hulle traktaatjies. En hier is 'n rand van jou in hierdie traktaatjies. En Jan Windpomp het toe bekeer. Gaan jy nie bly wees daar in die hemel nie? Jou besluit, of jy wil sê ek bedel, of wil sê, Here, ek wil gee, dat daar nog meer Jan Windpompe in die hemel kom. Jou besluit. Maar nou gaan ons eers loop. Het jy 'n laaste woord? Nee. Ek sit en kyk jou. Ons is by die eerste dorp en jy eet al roomys. Is jy 'n evangelis of 'n pastoor? Pastoor. Is jy 'n pastoor? O, okay, dit is hoekom julle moet mos roomys eet. Maar okay. Ek wil nou vir jou vrae gevra het hier op TV, maar ek weet nie of ek mag hê, maar kom ek vra. Het jy vir oupa Rooies of ouma Stella, wie jy die liefste? Ouma Stella. Kom ons beweeg aan. Jehovah Jireh, providing for me. Thank you for the mountains and the sea. Goeie nuus. Bly net goeie nuus as ons dit by iemand kan uitbring. As ons nie dieselgeld het om goeie nuus te gaan versprei nie, kan ons niks doen. As ons nie Bybel sit om te gaan uitdeel, kan ons niks uitdeel. Ons kom nou by een vrou en sy sit met klomp drank daar. Sy sê: "Maar is ek vergewe? Bid dat ek vergewe is van die drank." Toe moet ek vir haar sê: "Jy sal vergewe word as jy die sonde los. Jy kan nie vergewe word en vanaand gaan drink jy nog steeds die drank nie." 1 Johannes 1:9 sê: "As jy jou sondes bely, hy is getrou en regverdig om jou sondes te vergewe, vir alle ongeregtigheid te reinigen." Jy moet jou sondes bely. Wat sê jy? Ek sê ook jy moet jou sondes bely, oom, en vergifnis vra daarvoor. Hoe voel dit vir jou hier so die straatwerk? Oh, dit is vir my baie lekker om rooi is, want ek doen dit vir ons koning Jesus, om siele te wen en die mense wat graag wil hulle harte vir God gee, laat ons hulle sal help en op die regte pad sal hardloop om rooi is. So ek geniet dit met my hele hart. Amen.